ontdek die waarheid van die Bybel. Die boek Spreuke deel 348. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Jafashua in Suid-Afrika, Pretoria, Montana, ook internasionaal. Sou jy belangstel in enige van my boeke wat ek geskryf het, dink spesifiek aan die boek Israel's Rapture, een van my Engelse boeke wat uiters noodsaaklik is vir die tyd waarin ons lewe, dat mense tot die kennis gaan kom, hoekom gebeur wat in Israel gebeur. Die goed het ek geskryf as deel van my doktorale graad, baie jare gelede al. Sou jy belangstel, kan jy ons kontak by my WhatsApp nommer 0722367124 of gaan na my webtuiste https://jafashua.co.za, soos dit hierbo is, né? As dit dalk die eerste keer is dat u na die reeks kyk of luister, is altyd verskriklik welkom. Maar is nodig dat jy by deel 1 moet begin, anders gaan jy nooit weet wat in die vorige gedeeltes gebeur nie. Is uiters noodsaaklik dat jy inteken op die YouTube kanaal, sodat al die verskillende kennisgewings kan ontvang van al die studies, as ook ons TikTok boodskappe. Stuur die kontak vir vriende en kennisse, dis lewensveranderend skryfblokpen en 'n 33/53 Bybel, uiters noodsaaklik. Nou gaan nou 'n aankondiging maak, want jy moet mooi luister na. Ek maak verskoning vir die tyd wat verbygegaan het, waar daar nie uitsendings vir die ontbyte en die ander reekse was nie. Dis iets buitekant my beheer. Ek was in 'n hospitaal opgeneem, skielik. Ek het 3 groot absesse ontwikkel in my lies, linkerkantste lies, by my nimfkliere. Verskriklik groot, so dik soos my duim, so 40 mm lank. Dit is verskriklik gewees. Maar ek loof Jaffa, ek is uit, ek is aan die gang, en wat ek op die oomblik doen, ek neem net die ontbyte wat kort vir vanoggend, donderdag en vrydag op, net om hierdie reeks vol te maak terwille van u, en dan sal ek die ontbyte opneem vir volgende week, maar geen ander boodskappe sal opgeneem kan word nie, tot tyd en wyl die wonde goed heeltemal gesond is nie. Ek wil ook baie dankie sê vir almal wat geskakel het, en wat bekommerd was, en vir hulle wat gebid het, en almal wat omgee vir die koninkryk van Jafashua. Het is wonderlik om te weet hoeveel boeties en sissies ons het, né? Kom ons bid vir mekaar, dis wat die Bybel sê. Hieraan sê julle weet dat julle my kinders is, as julle mekaar se laste dra. Ek wil tog ook net dat u vir u kennisse ook net sê van die opnames wat daar nie gaan wees, die ander, so vir 'n week of wat nie. Kom ons bid saam. Vader, ons wil vanmôre vir u baie dankie sê vir die voorreg wat ons kan hê om by mekaar te kan wees in die bo-natuurlike naam van Jafashua, waar ons besef hoeveel tyd het skrikkelik verloop tussen die laaste uitsending en vanmôre sinne. En ons het geen beheer daaroor nie, en dit is hoe die liggaam is. Die woord sê die mens is weinig minder gemaak as 'n bo-natuurlike wese, Psalm 8. En ons met eer en heerlikheid gekroon, maar tog sê die woord ook dat ons soos 'n lelie van die veld, eendag in ons pragt en glorie, en die volgende dag het ons verlep. En dis hoe die menseliggaam is. Maar ek wil weer vir u baie dankie sê dat jy my aangeraak het. Die Satan is nie gelukkig nie, maar ons het nie 'n saak met hom nie. Ek dank u Vader dat u ons elke keer dra wanneer daar 'n hindernis is. En dan wanneer 'n mens so in die hospitaal lê daarso, dan besef jy ook hoeveel ander mense lê so in die hospitale, en ek wil bid vir elke een wat krank is. Nie net hulle wat in hospitale lê nie, maar ook wat by die huise is, Vader. Elkeen wat krank is, raak hulle aan in die bo-natuurlike naam van Jafashua. Ek dink spesifiek aan Suster Priscilla in die Kaap, wat 'n strook gehad het, Vader, dat u sal stilstaan by haar en haar aanraak, dat sy geen effekte gaan oorhou van dit nie, in die naam van Jafashua. Ons dink aan Tertius hier in Pretoria, wat 'n strook gehad het, Vader, dat u hom aanraak, dat hy ook geen na-effekte van dit sal hê nie,
Daar is soveel siektes en die kankersiektes, Vader, en alles. Ons dankie, U is in beheer. En tog sê die woord, die wat Vader Jaffa my hand gegee het, kan niemand daar uitdra nie. Nou wil ek bid, Vader, seën die woord vanmôre. Help my dat ek sonder pyn hierso sal sit en opneem, en dat U die woord lewend maak. En elke een wat hierna luister, seën ons met die salwing van die Ruach HaKodesh. Ons bid dit in die naam bo elke ander naam, die naam Jafashua, en elke Jafis sê halleluja, halleluja. Wat 'n voorreg om by mekaar te wees. Baie welkom by Ontbyt met Prof Hannes. My gebed is dat Jaffa vanmôre sy woord in ons harte sal seën en die geskrewe woord, Rema woord sal maak. Halleluja, geopenbaarde woord sal maak. Prys sy naam, prys sy naam. Ons is besig met die boek Spreuke, hoofstuk 20. Ek wil net seker maak ek is reg. Spreuke 19 het ons klaar gemaak. Spreuke 20 vers 1. Nou begin koning Salomo hierso, en hy sê die wyn is 'n spotter. Nou hy het dit voorheen al gesê, hy het dit presies net so gesê. Die wyn is 'n spotter en sterk drank is 'n lawaai maker. Nou as jy mense ken wat dop, dan sal jy weet as hulle 'n paar kappe weg het, dat hulle is die slimste ouens wat daar is. Hulle weet alles. Jy kan hulle niks uit die Bybel uit vertel nie. Jy kan hulle eintendeel niks van die lewe vertel nie. Want hulle het die regte antwoord vir elke ding, en hulle was reeds deel die lewe gewees. Maar wanneer jy luister na die goed wat gesê word, dan is baie van die goed kom uit onkunde uit. En dis hoekom koning Salomo sê, die wyn is 'n spotter. Dit is eintlik die wyn maak van 'n mens 'n spotter. Die wyn is nie 'n spotter nie. As hy daar op die toonbank staan in 'n kan, hy kan jou niks maak nie. Dis die ou wat hom ingesit het. Dan verander hy jou in 'n spotter. En sterk drank 'n lawaaimaker. Nou ja, wyn ook, as jy genoeg van hom in het, kan jy ook lawaai maak, né? En elkeen wat daardeur bedwelmd raak, is nie wys nie. Nou ons gaan nie baie tyd oor dit spandeer nie. Ons weet vanmôre wat se effek van drank. Ek wil net sê, dis die oorsaak dat baie huwelike opgebreek is. Wat baie kinders vroeër jare in weeshuise opgeëindig het. Wat baie familie twis, wat selfs welvarende besighede laat val het, laat hulle bankrot verklaar was later, wyn en sterk drank en die goed. Omdat wanneer 'n mens onder die invloed van die drank is jy nie by jou volle positiwiteit, maar dan is jy die slimste ou wat daar is. Nou ek dank Jaffa dat die woord sê, inteendeel raak dit nie aan nie. Inteendeel sê die woord, hy sê gee vir niemand sterk drank nie. Die woord sê so, jy mag nie vir iemand sterk drank gee nie. Hoekom? Want dan raak hy lawaaierig. En dan is dit moeilikheid. Vers 2 sê die dreiging van die koning is die gebrom van 'n jong leeu. Wie hom vertoon verbeur sy lewe. Nou ons het 'n ruk terug het ons ook gepraat oor die koning is soos 'n jong leeu wat brul. Jy wil hom nie vertoon nie. Jy wil nie. Jy moenie 'n koning dreig nie. Hoekom? Want hy sit in die posisie om sekere dinge te kan doen. Hy kan die bevel gee om oorlog te voer en al die dinge. En is soos die gebrom van 'n jong leeu, wie hom vertoor en verbeer sy lewe. Hy gaan jou doodmaak. Jy wil nie by 'n leeu gaan wat kwaad is nie. Maar ek is so dankbaar as ek vanmôre na die geestelike kant kyk, dan sien ek dat Jaffa het Satan wie as 'n leeu, wat as 'n briesende leeu uitgebeeld word. Dus koning Dawid, koning Salomo skryf hier in Spreuke, in die Nuwe Testament sê hy dat
die Satan wat neergewerp op die aarde is soos 'n briesende leeu. En dan onthou ek wat ek vroeër jare gesê het, toe ek 'n jong man was, jong man, toe ons onder die kleringe begin preek het in Reigen Park, pragtige mense, dat die ou kleringpastoor gister die ene hand gesê het, dat hy dank God, daai tyd was dit God gewees, hulle het nie name geken, ons ook nie, hy dank God dat dit is nie 'n leeu nie, maar as 'n leeu was hy vir hom ook bang, maar omdat hy 'n demoon en 'n Satan is, vrees hy hom nie, want sy tande is uitgetrek op Golgotha se heuwel. Daai ouens het mos 'n manier om 'n ding te sê, né? Humoristies en so aan, maar as jy luister na die diepteid van die woord daarin, dit het soveel betekenis dat dit my bygebly het tot vandag toe, en ek het dit al 1 of 2 keer in van die lesings genoem, van die leeu, briesende leeu wat sy tande getrek is, want die woord sê, ek het julle mag gegee, oor elke demoon, oor Satan en elkeen van sy gevalle engele. Ek sien al meer en meer op die internet dat die mense is besig om die gevalle engele, hulle noem nou Nephilims en partykeer verwys hulle na die reuse in Openbaring, in Genesis 3 as Nephilims, Genesis 6 vers 1 tot 6 as Nephilims, die geslag wat uitgekom het uit die Genesis 1 mense en natuurlik uit Adam se nageslag, Adam se seuns was genoem die seuns van Jaffa, die Genesis 1 vrouens, en daai 2 bloedlyne het die reuse gebroed, en dan verwys hulle na hulle as die Nephilims. Daar was nooit so 'n woord gewees nie. Nephilims is nou maar eers in die 16de eeu geskep gewees. Wonderbaarlik, hoeveel goed die Katolieke reg gehad het om in te bring, toe hulle die 1611 King James Bybel geskep het, en toe Protestantisme geskep is. Ek is so bly vir die bonatuurlike geopenbaarde woord. En ons lewe nie in verhaaltjies nie. Ons lewe nie in staaltjies nie. Ons lewe as Javiste in geopenbaarde feite. Bo-natuurlike woord. Halleluja. Wat 'n voorreg. Wat 'n voorreg dat elke keer wat ons kan gaan sit met die woord, dan is dit bo-natuurlike geopenbaarde woord. Jaffa kom en hy sê vir sy disippels en die apostels, hy sê vir hulle, aan my is gegee alle mag in die hemel. Vader het hom met al die mag bedien. Hy sê, en hierdie mag en autoriteit gee ek aan julle, voor hy opvaar. Hy het dit nie saam met hom weggevat nie. Hy sê, gaan lê hande op die siekes, ons sal gesond word, gaan dryf duiwels uit. In my naam, nie N-A-A-M nie. Nie die naam Jesus nie, want die naam Jesus het nie 2000 jaar terug bestaan nie. Die naam van Jaffa. Hoe wonderlik dat ons as Javiste die voorreg het om die naam te ken. Nie 'n titel nie. Ek hoor mense praat van Vader en Abba Vader en Abba. Dis eintlik 'n dubbele klank, 'n dubbele woord, 'n dubbele titel. Want Abba in Hebreërs beteken Vader. Nou die Grieke gebruik toe Abba en Vader. Abba en Vader. Abba Vader. Dis nie Abba Vader nie, dis 'n dubbele titel. Vader, Vader. Nee. Jy kan of Abba noem of jy kan Vader noem. Maar Abba is ook net 'n titel. Dit klink verskriklik om dit sê Abba. Dis maar net 'n Hebreëse woord vir Vader. Dis niks spesiaal nie. Maar wanneer ons hom by sy naam ken, hy sê daarso in Jesaja 46 vers 5, hy sê vers 4, Jesaja 46 vers 5, ekskuus tog ja. Julle sal my naam leer ken. Praat met Israel. Praat met die volk. Want op daai stadium het die naam vervalle geraak. Hoekom? Want hulle het Baalgode begin aanbid. Hy dan sê Vader, ja Vader, julle sal my naam leer ken. Nee, word ons vertel dat sy naam is so heilig dat dit nie uitgespreek mag word nie. En waarvoor het hy dan die naam gegee? As dit dan so heilig is dat dit nie uitgespreek kan word nie. Waarom het hy dit gegee? Hoekom sal hy dit vir ons in hierdie tyd gee? As Israel het nie, jy sien dit gegaan oor die mag, die onderdrukking van die rabbies.
Die onderdrukking van die priesterdom in die tyd van Moses. Net hulle mag hom by die naam genoem het. Hoekom? Want dit maak die ander ouens ondergeskik. En dit sit hulle op 'n ander platform. 'n Ander posisie van mag, van waar hulle funksioneer. Ek is so vanmôre so dankbaar dat ons kan funksioneer van 'n platform van autoriteit in die naam van Jafashua. En ek glo dis hoekom ek hier kan sit en opneem. Dis die feit dat duisende het gebid in die naam van Jafashua. Duisende het gebid in die naam van Jafashua. En tog gaan dit nie oor die hoeveelheid duisende wat bid nie. Dit gaan oor die belofte wat sê waar 2 of 3 in my naam vergader. Nie 2000, 3000, 4000 nie. 2 of 3 in my naam vergader, daar is ek in julle midde. En alles wat julle die Vader Jaffa in my naam vra, die naam van Jafashua, en dit glo soos wat dit is, dit ontvang julle. Ek loof Jaffa dat ons vanmôre dan weet dat ons nie nodig het om met leeu's te sukkel nie. Ons weet nie nodig om vanmôre die Satan as 'n briesende leeu te vrees nie. Ons eer Jaffa dat hy aan ons autoriteit gegee het, want hy sê ons is konings, seuns en priesters van Jaffa, ons almagtige Vader. Kom ons funksioneer in hierdie dag soos manne en vrouens wat in autoriteit funksioneer. Tot môreoggend as Vader Jaffa lewe en gesondheid spaar, sy wil daarby is, Maranatha, Jafashua kom weer, halleluja.